1000 mense, nie een bekleieraggie, Nie 'n papiertjie nie. Nie 'n papiertjie nie, nie 'n sigaretstompie nie. Alles is skoon en netjies. Interessante toilette. Ja, En stortgeriewe. Ja, baie na. En jy het 'n keuse van stort. Jy kan jouself gaan stort. Jy kan jou laat stort of jy kan kaal in die buitelug stort. Jy het Net 'n soos jy keuse. wil, dis jou keuse. Dis 'n keuse. Maar laat ons julle vertel, waar is dit? Ek net gou-gou hierso. My brilletjie vir julle. Ons was nou, dit is nou daarso. Daar is die burn. En daar het ons nou vir 5 aande gewees. 5 aande en ons het toevallig daar in Kalahari horing vasgeloop. Maar dis vir 'n volgende episode. Ja, dis 'n 2 tot 50 episode en dit word slegs vir geselekteerde kykers uitgesaai. Julle sal later daai enetjie kry. In elk geval en ja, dit wat ook baie interessant was, is hoe lief die mense vir musiek is. Pragtig. Heel nag musiek tot die volgende oggend 6 uur. Heel nag gedoem doem. En as dit lekker gaan, is dit 7 uur, 8 uur, 9 uur en dan begin hulle weer 9 uur. Maar dit het ons nie Sê geplan gou nie. vir my, verdwaal 'n mens soms daar op die burn? Weet jy, dit is nogal 'n tip wat ons kan gee hierso van Nuustak se kant af namens die aanbieder, een aanbieder. Ek het by 'n goeie vriend Hermie om die draailoop kamp. Kyk, hy is omtrent, as jy nou moet kyk net van hier af, is dit so nie die huisie nie, die volgende huisie as jy hulle daar sien. So ver is hy van ons af, maar dis om die draai. Maar toe het ons daai middag in die kannetjie wit ingesak. Toe moet ons dit weer vir die mense laat proe, maar daar werk dit so, enigiets wat jy aanbied, moet jy eers ook dit vat, dat die mense kan sien. So elke ou wat ons toe nou innooi om van die De Toislo wyn te drink, moet ek nou saam drink. In elk geval, nie lang en nie kort is toe ek nou daai aand klaar is by Hermie hulle, toe ek nou by hulle theme tent uitloop. Toe in plaas van regs draai, draai ek links. Ekskuus tog, daar was 'n meneer Rieger wat vertel het uit oorlewering dat hy 3 keer verduidelik het. En na die derde keer besef het hierdie persoon is op sy eie. Ja, maar onthou net, daai kannetjie wyn het vir my vertel waar om te loop, nie Rieger nie. So met die storieetjie toe loop ek en ek dink ek moes daai oggend so seker 3 uur of 4 uur die oggend eers ons tent gekry het, maar ek het kilometers en kilometers geloop, want alles lyk dieselfde. Alles is stretch tents, alles is dome tents, al die toilette lyk dieselfde, alles lyk dieselfde en daar's 12.000 mense. Kerels, ek het lelik verdwaal. So my tip, Maar jy ken hom toe die hele wêreld. Nee, toe ken ek die hele Die volgende oggend toe weet jy waar alles is. Alles, ek weet waar alles, ek weet die binnesirkel, buitesirkel, links, regs, ek ken alles. So my raad aan enige nuwe burner is, jou eerste aand sit jy voor jou tent en jy loop nêrens heen nie. Jy tweede aand begin jy te loop, maar nie jou eerste aand nie. In elk geval, so het ons 'n heerlike 5 dae daar gehad. En toe is toe ons mos nou van die burn af toe werk ons op Calvinia se kant toe. Dis reg. Toe het ons daar by Soos gedry. Want hy moet ons duursame fietsse vir ons oppas.